welkom bij die achtste preek in ons brave reeks om braaf te kijken waar ons inpas in die lens van God, sy story. En vandaagse thema is Hosea se dou seisoen. En dit is natuurlijk die laatste een van die Hosea been wat ons vandaag preek. Nou, Hosea maak een profesie wat hy sê, Yahweh sê, ek gaan een nieuwe seisoen begin, hy noem het die dou seisoen. En dan gebruik hy dou as die symbool van sy goedheid, van sy liefde, wat eintlik vir Israel wees sal het blom soos een lelie en sal wees soos een olijfboom en die geur van die blomme sal wees soos die by Libanon. En hy gebruik hierdie beeld wat ons baie goed ken, ons wat in Suid-Afrika geblei het, as ons weet hierdie is een Welwitschia plant wat tussen 400 en 1500 jaar oud word en net leef van dou. Hy staan daar langs die kus van die Namib op en omdat die oseaan koud is en die land warm is, is daar geweldig baie dou en dan loop, dis net twee blare eintlik, dan loop het af in sy stam in en so word hulle ongelooflik baie oud. En hy wil hierdie beeld gebruik om vir die Israeliete en vir jou en vir my vandag te sê dat ons moet sy seun met oop hande ontvang as ons hier binnenkant leef. En dit sal ons help om eintlik in die lens te leef. En die symbool van die dou is in 'n sekere sin die Heilige Gees. Johannes sal baie van die Gees praat as soos die wind wat waai en hy gebruik dan die symbool van dou, dat God ons seën en dat die Heilige Gees ons wil herinner aan wat Christus gedoen het, want hy is die nageslag van David en dan wil hy ons ook help om hier in te bly. En soos met Hosea heeltyd het ons hierdie ding van straf, maar ook seën. En ek wil hê, jy moet vandag specifiek die liefde van God beleef, wat hy vir ons wil gee. Maar dit is belangrijk dan, dat ons die hulp sal aanvaar, wat die Heilige Gees vir ons wil gee, om te sien wat die dou seisoen is. En soos met alles in die reeks, is die nieuwe woorde, en nieuwe symbole, en dan die dou seisoen is een van die nieuwes. En vir ons wat in die lens leef, moet ons hierdie ding kan sien vandag. Nou, in kort wil hy sê dat, en ek wil sê, ons leef nou in die dou seisoen, ek en jy, dat die dou seisoen is een tyd waar ons met, in die eerste plek, een status as vrygespreektes in Christus leef. Ons is Christene. Maar dit beteken, ons is vrygespreek in Christus. En ek gaan net nie mooi verduidelik wat dit beteken. Die tweede ding, beteken dat ons nou onder beheer van die Gees lewe en nie meer die vlees nie. En al twee van hierdie het Hosea geprofeteer, want dit was juist die probleem van die Oud Testamentiese mense. En ek wil vandag hierdie twee goed vir jou verduidelik. Dit is so 'n ryke, skatlike ding wat die mens moet ontdek. En eintlik net so noodsaaklik is soos die Yada wat ons laas week gesien het om in God te verhouding te kan staan as jy in die lens beleef. Ek die preek gaan dan hier oor, of die woord uitleg, en ons gaan eindig by twee gebede, oophandgebed, en dan een vyfvingergebed. Hoekom is hierdie preek belangrik vir ons? En ek besef as ou net hierna kyk, dan sê, jy weet, dit lyk soos Paulus' goed, ja, dit is Paulus' goed. Hy het klomp goed verstaan, want hy het in die lens gelewe. Die rede is dat ek ondervind by myself, en by baie lidmate om my, dat ons nog steeds half met oud-testamentiese oë kyk na ons eie geloofslewe. Ons is nie los daarvan, en ek gaan nou vir jou 'n paar voorbeelde gebruik, en vandag wil jy help om daarvan los te kom. Toe ek in graad 7 was, het ek sonsteek gekry. Nou, sonsteek is een heavy hoofdpijn, het voel of al bal in jou kop is, en jy kry dit as jy baie lang in die son is, geen bedekking en te min water drink. En jy weet, as jy dan so, ek dink ek was dan so 13 gewees, en selfs nog bykie jonger, toe leek ek nou in die hospitaal, en ek dink, ja, hierdie is straf vir die dinge wat ek die week voor die tyd gedoen het. Want ons het, ons is seun Hansie Gryling, wat groot boelie in die skool was. Mens verstaan vandag wat gebeur het, maar hy het my karretjies gesteel, en hy het ons geboelie, en hy was groot as ons, en ons het so bende gehad, ek en Tommy Geldenhuis. En dan het ons in die nacht soke maskers opgesit in die dorp gaan sluip daar aan die duisternis. En toe het ons besluit, ons gaan om een les leer, ons gaan straf vir die dinge wat hy doen. En toe het ons in die nacht met ketties gegaan en daar in een woud gestaan. En onder die bedekking van die donkerte en dan met ketties het ons klip op hulle stinkdak geskiet.
en hulle heel nacht katas aan hulle het uitgekom en wel, jy weet, dit is ons nou nie een mooie ding, toen die voor die politie aankom het ons dan weer verdwijn en het ons gaan slaap, dan die nacht. En na hierdie ding, hierdie denkpatroon, en ek wil nie sê, dit kom eigenlijk daar aan voor, dat toe ons, as jy tiener was, eigenlijk net voor jou tienerfase, 6 tot 10, 12 jaar, dan ontdek jy eigenlijk die kwaai God, want dan leer jy van reg en verkeerd, en partykeer as daar fout kom val, as jy baie kwaai ouers het, dan is dit vir jou symbool van wat met jou gebeur, God straf jy altyd. En met hierdie blinde kol, hy leef ek partykeer, vandag nog, as al slechte goed my gebeur, dan voel het ek default half so in toe, ek my brein wil so in toe gaan. En ek sien baie belidmate, as hulle kanker kry, of hulle teespoed financieel, dan sê hulle, God straf hulle, oor die goed dat hulle verkeerd gedoen het. En hierdie is een oud-testamentiese denkpatroon. Want, in Romeine 8 vers 1 staan hierdie vers, daar is nou geen veroordeling vir ons wat in Christus Jesus is nie. Ek onthou, in die kerk is het altyd gelees, my pa het altyd gelees, so na die wet, daar is nou geen veroordeling vir ons wat in Christus Jesus is nie, maar dit het my nie actually verander nie. Want sien die mens moet baie diep eindelijk hier oor dink, en dis want ek jou wil begelei vandag met die hulp van die Heilige Gees. Nou sal mense vir my sê, maar ja, want staan in die Oud Testament dat God mense straf, ja, dit staan daar. Net in die Salle Hosea, Hosea 10 vers 10, sê, Jahwe, ek gaan hierdie volk straf vir die dinge wat hulle gedoen het. Maar dan in vers, in hoofdstuk 14 sê, maar ek kan het nie meer in my hart kry, om hulle so tot nie te laat gaan en te straf, want het help nie eindelijk nie. En dan change God sy mind, hier, precies hier. Tussen die 10e en die 14e hoofdstuk, en dan sê hy, hoofdstuk 14 vers 6, ek sal vir Israel soos dou wees. Hy sê, hulle sal bloei soos die lelie van Libanon, jy weet, in die bloei wees, eindelijk bot en mooi wees. Hulle sal soos die olyfboom wees, en ons sal ryk soos die plante van Libanon. En jy sien wat gebeur het in Libanon en allemaal in die Midde-Ooste het gewees, is woestijn. Maar omdat daar so baie dou is en daar is hoë berge, is 43% van die nachte, vooral in die winter waar het droog is, is daar dou. En dan is die plante so mooi soos die Welwitsia. En God gebruik die beeld om vir hulle te sê, ek gaan een nieuwe seisoen aankondig, die dou seisoen. En hierdie seisoen gaan julle so wees. Soos die lelie, weet julle gaan my seun ontvang, en hy gaan verder, en hy het eindelijk in die derde hoofdstuk het al diep van aangekondig, toe sê hy, hulle sal hulle koning aan die geslag van David aanhang en terugkeer na my toe, in hierdie dou seisoen, sê hy. En eindelijk, hierdie dou seisoen, en dis die seisoen waar ek en jy leef, na Christus, is ook aangekondig al in Esegiël 36, vers 25, het hy geprofeteer, hy sê, baie mooi, weet, ek sal my lewende water oor julle steeg, en julle reinig, en dan sê, ek sal vir julle nuwe hart en gees gee, ek gaan julle kliphart uithaal, en 'n vleishart insit, en die vraag is, hoe doen hy dit? Hy doen dit, deur ons heeltemal te oorrompel met sy liefde, nie meer met straf nie, en dit is 'n bewys aan die kruis wat ons sien. Ons sien in die nieuwe testament, in die nieuwe bedeling, dat ons straf word gedra deur Christus. God is nog steeds regverdig, hy dra ons straf deur Christus. Nou, Martin Luther, wat die groot reformer was, in 1517 was hy ons nou een priester, en hy het gesukkel met hierdie ding. Jy weet, hoe is dit moontlik om so vry te kom van my sonde? En hy het hom geslaan met swepe, en hy het op en af in die trappe gekruip, tot sy knieën, stikkend was, en hy wou vir homself boetedoening doen, want hy het gevoel, die goed het met hom gebeur, is as gevolg van sy eie sonde, en hy wil het uit hom uitgekry het eindelijk, hy het toch al een depressie gehad, bekie. En dan lees hy Romeine 3, vers 23 tot 26, en dit moet ons vandag verstaan. Hy sê, Paulus sê, allemaal het gesondig en het nie deel aan die heerlijkheid van God, dit is waar, jy en ek. Maar, hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweer die verlossing deur Jesus Christus. Beautiful, dan gaan hy aan en hy sê, hom het God gegee as offer wat deur sy bloed versoening gebring het vir die wat glo. Sy vryspraak vandag beteken,
dat hy elkeen vryspreek wat glo. Wat net buitenkant hierdie verse val, is ek sê, nou het daar een nieuwe bedeling gekom, waar jy nie vrygespreek word dier die wet nie, maar dier die genade, en dan sê hy hierdie. Jy sien wat in hierdie verse is, ongelooflik belangrijk verse, hy moet eintlik jou kop uitleer, of die deur vastkryf, of vastspijker, daar is nie meer straf vir jou dade nie. By God nie. Maak nie saak wat jy doen nie, al pleeg jy moord. God sê, ek vergewe jou, Christus het ek vergewe, dit is die nieuwe bedeling. Maar, jy sal wel die gevolge daarvan as jy moord gepleeg het. Jy sal tronk toe gaan, of as jy baie rondslaap, sal jy HIV optel, maar God sê, my liefde wil jou heel tyd na my toe trek, en dit wil ek hee, dit moet jou verander. En mense wat in die lens leef, en constant daar leef, krijg dit reg om te weet, dat hulle een status het, as een vrygespreekte Christen, dat hulle in Christus het. Nou, een status is een ding wat jy verwerf, soos bijvoorbeeld as jy trouw, dan het jy die status dat jy getrouwd is, jy is in een huwelik. As jy in een land bly, het jy status dat jy Suid-Afrikaner is. As jy, jy weet, gestudeer, dan is jy in geleerdheid, en dan is jy nou elektriesien, of een prokureur, of een dokter, of een verpleegster, wat ook al. Jy het een bepaalde status, en die mens moet jy altyd herinner wat jou status is. Weet, dit is so alwe ingekomme verklaring wie jy is, maar dit help jy self ook. Nou wil ek vir jou die status verduidelik van wat dit eindelijk beteken om een vrygespreekte Christen te wees. En ek wil die voorbeeld gebruik om te sê, ons wat hier in die UAE bly, is bly in die UAE en ons het eindelijk expat resident status. En dit maak dat ons nie meer hoef te gehoorsaam wees aan SARS sy belastingwette nie. Want as jy in Suid-Afrika bly, is die reël van Transvaal, jy werk, jy betaal, verstaan jy? En dit is vir allemaal daar, jy registreer jy werk vir belasting en elke jaar weet jy met invul, maar wanneer jy in die UAE kom bly, is daar wat hulle noem internationale belastingwetgeving wat intree, hulle, en ons het een dubbele belasting en inkomst met Suid-Afrika, die UAE, wat eintlik sê, die land waarin jy bly, jou poste restant is, jou huis is daar, jou familie bly daar, jy spandeer jou tyd daar, en jy is meer as 180 dae, ek dink jy is die reël buitenkant Suid-Afrika een jaar, dan betaal jy hier belastinge nie in Suid-Afrika nie. Die feit dat ons nou min belasting jy betaal, is tot ons voordeel, maar jy word nie in SARS meer aangeslaan vir die belasting wat jy het nie. So jy het een status as een UAE resident en jy het nie meer een houvas hier nie. En dis eindelijk wat, hierdie is half, en as ek kan praat die Oud Testament gedeelte, die bedeling eindelijk van die straf wat jy gedra het. Ons is nou onder een nieuwe bedeling, die dou bedeling. En die reëls is jy betaal nie persoonlijke belasting nie. So, Romeine 8 vers 1 gaan verder, hy sê die bedeling van die geest, die dou bedeling, het ons vrygemaak van die wet, van die straf, van die sonde en van die dood. So, jy is nou, en dit is nou een snaakse vergelijking, maar ek wil net maar net sê, wanneer jy uit is uit een, dan het jy nie meer, het meer houvas op jou nie. En daarom sê, daar is nie meer houvas van die sonde nie. Hy gaan verder ook, Romeine 8 vers 3, hy sê, want God het nou afgereken, die sy eie seun in die gestalte van een sondige mens te stuur, en so met die sondige bestaan van die mens te handel, dit te breek. Ons het saam met hom gesterf, en so ook ons sondige mens wees, sê hy, die geneigdheid vir die sonde. En hy sê, ons het saam met hom opgestaan, Romeine 6 vers 4, aangesien ons saam met hom gesterf het, het ons ook saam met hom opgestaan, en daarom het ons een nieuwe status. Jy het een status dat jy een Christen is. Een Christen is iemand wat saam met Christus gesterf het. Dis wat beteken om te glo in sy sterwe, dat sy bloed het jou gereinig, jou sondes geassimileer, maar jy het ook saam met hom opgestaan om nie te lewe. En dit is wat die ou van, en dit die ou op een manier bykie moet bedank. Jy weet, jy sê graag, jy is een Christen, jy glo, Jesus vir jou sondes gesterf het, dis wat dit beteken. Die sonde, die wet het mee hou vast op jou nie. Nou, my belasting, ek moes al die goed uitvind, ek die belastingconsultant. En hierdie belastingconsultant, hy doen drie goed vir my. Hy leer my oor my status. En hy herinner my oor my status. Hy het my vertel hoe goed werk, want mens moet ons nou uitvind wat aangaan. En somtijds dan kom my nuwe goed op, en al en dan herinner hy my weer aan die dubbele tax ooreenkomst.
En dan praat hij mij voor, en eigenlijk namens mij, bij SARS, hoe mijn staat is. Hij voor mij belastingvormen en hij zei, dit is hoe dit is, volgens daar. En hoekom doen hy dit? Wel, hy het my obviously lief, ek betaal hom, hy is een goeie belastingconsultant. En dit bring my by die tweede punt, die eerste ding ons moet onthou, en dit is wat ek wil vertel het, en besef en herinner word, wat het beteken dat jy die status het, die jy vrygespreek is aan Christus. Die straf van die Oud Testament werk jy mee op jou. Christus het die skuld vir jou straf, hy het jou straf gedra. Ek bedoel, is eindelijk bykie heavy mind goggling, dis wat die jode nie lekker verstaan nie. Dis ek maar net 12 miljoen is, terwijl die christene is die by die 2 biljoen mense. En die tweede een, wat die duis seisoen wil sê, is ons leef nou onder beheer van die gees, en nie meer onder beheer van die vlees nie. En hierdie ding is nogal een ding om te besef, en die rede daarvoor, is dat in die Oud Testament het mense na die wet gekyk wat laaf moet pas en druk. In die Nieuwe Testament het, omdat God die ding gedoen het met Christus, die duis seisoen aangebreek het, trek dit jou aan, die liefde oorrompel jou en die geest trek jou eindelijk. Om te sê, jy weet die mense sê vir Paulus, so, dit is wonderlik, so, as hoe meer genade daar is, hoe meer sonde ek doen, hoe meer genade is, dan het aanhou, dan sê, nee, jy moet onthou, jy bestaan nie meer in die oude, jy leer vir nieuwe bedeling. Jy moet die liefde moest nou waard wees, en die dankbaarheid kan jy nie anders. Jy word gedring eindelijk om die goeie te doen, en wie help jou, wie dring jou, wie herinner jou aan? Dis die Heilige Gees wat het met ons doen, en daarom sal jy altyd beleef dat die Heilige Gees wil jou in liefde laat optree, hy wil jou liefde laat ervaar. Ons lees in Romeine 8 vers 4, ons moet nou nie verder dier die sondige vlees, wat vrees en angst wil regeer, beheer nie, maar dier die gees, en so voldoen ons aan die eise van die wet, precies wat ek nou gesê het. Weet die wet het die altyd vrees by jou ingeboet, en ek onthou as jy daarom dink, dan is jy altyd bang. Weet God in sy gloed wil sê, ek gee nie om oor die sondes wat jy doen, in die sin, dat het my plan het, dis goeikies wat jy doen, ek haat het, want hoekom, want jy beskadig jouself en beskadig ander mense, maar wat van my belangrike is dat jy my sien, dat jy my liefde sien, en dan moet nie heeltyd in jou sonde kyk, kom daar oor, en kom onder die gees en word begeleid dat jy jou bezig hou met die dinge van die gees, die liefde. Bedink die dinge wat daar boe is, dink daar aan dat jy in die lens lewe, dis ook hoe die lens ons verhelp. Hy sê die mense wat hulle dier die gees laat beheer, hou hulle bezig met die dinge van die gees, en die ander wat hulle dier die vlees laat beheer, hou hulle bezig met die dinge van die vlees, want hulle behoort nie aan God nie, hulle is in die aardse bestaan vastgevang, hulle leef buitenkant die lens, want as goed wat ons doen, wat vir ons lekker is, wat nie goed is vir ons nie, is nie goed vir ons getuienis nie. Hy sê die mense wat hulle dier die geest laat lei, hulle levens loop uit op vrede en lewe. En die Stein het een reeks op staan gedoen, guardrails, wat hy sê, jy moet goed in jou lewe sit om te keer dat jy met geweldig baie verwyte leef. As jy heeltyd al die gebooie breek, dan maak jy beide jou self en ander mense seer heeltyd. En op jou leid het ook vir jouself na die dood toe en jou geestelike dood. Hy sê, die wat hulle dier die vlees laat beheer, hulle pad eindig dan by die dood, en die mense wat buitenkant leef, letterlik en figuurlik. Maar ons sê, wat dier die geest beheer word, hoe meer jy die geest toelaat om jou te heilig, en vreugde te vind in die Here, hoe meer word jou vrede, hoe meer word jou vreugde. En dis geloofsvolwasenheid. Hy gaan verder, Paulus, hy sê, dier die geest met julle stelselmatige einde bring aan die sondige praktyke. Hy sê, los dit al hoe meer. Weet die dobbelgoed, die onnodige te veel drink, en wat jy ook al nog doen, los dit. Hy sê, dit lei na die dood, dit trek jy op die eind weg, uit die lens uit. En dan gaan hy nog aan, en hy sê, die gees, wat aan julle gees, maak julle nie slawe nie. En laat julle nie meer lange in vrees lewe nie. Dis die wonderlijke ding, man, liefde. God vergewe en wees, hy probeer wee. Nee, die gees wat ons ontvang, help ons om te onthou dat ons kinders is van die Vader wat in die lens lewe. Jy het gekies om daar te wees. As jy in die huishouding het, het jy seker verantwoordelikhede. Of in een bepaalde school of by een universiteit of in een land leef, wil jy iets daarvan wees.
En dan gaan hy verder en hy sê, die Gees help ons om uit te roep Abba. Dit beteken Vader. Ek dink soms moet wil ons goed op ons eie doen. Ons is arm, ons moet die Gees vra om ons een begeerte te gee. Jy weet, om Godse liefde beter te sien, sy stem beter te hoor, sy vrede beter te beleef. En dan gaan hy nog verder en sê, die Gees staan ons ook in ons swakheid by, as ons nie weet hoe om te bid nie. Hy pleit vir ons met versigtinge wat nie die woorde uitgespreek kan word. En want ons leef in die duiseisoen, dis die seisoen van die Gees. Die Vader het die derde persoon vir jou gegee, dieselfde Gees wat by Jesus was, sodat die heerlijkheid, die vrede, die vreugde wat by Christus was, die sinvolheid, die weet dat ek deel is van iets groter, by jou kan wees. En dat jy weet, ek word nie meer die vrees gedryf nie. En ek maak foute, ja, ons allemaal maak foute, maar ons kan heel tyd beter doen, oor ons getuienis, nie oor ons redding nie. Die vraag is, wat het jy vandag gehoor by God? Wat beteken die duiseisoen vir jou? Wat beteken het vir jou dat jy die status het dat jy vrygespeekte Christen is? Verstaan jy dat daar nie daar is konsekwensies van jou daden, maar nie by God is daar straf nie. Dit is een oud-testamentiese idee. Die liefde wil jou trek en deel van die dou is die Heilige Gees wat vir jou gegeet. Hoe laat jy die Heilige Gees toe om die liefde in jou meer en meer te maak? Ek wil vandag dat ons twee handgebede sal bid. Die een is die uitgebreide die oop hande en die ander een is die vyf vingers gebed. Ons gaan eerst die vyf vingers gebed doen. So, as mens hierna luister en jy hou jou hand, die duim wil dankie sê. Vandag kan jy dink waarvoor jy wil dankie sê vir die Vader dat jy in die nieuwe bedeling laat leef, dat jy nie vrees het nie en dat Christus jy straf gedra het en dan in die tweede plek wil jy vir die Heilige Gees vra, die wysvinger wys vir my, help vir my om in liefde te leef en in die liefde waardig te wees en die liefde te ervaar. En dan die langvinger, vergewe my vir die kere wat ek dit vergeet, wat ek default. En dan denk jy ook aan ander mense wat daarmee sukkel. Ons allemaal ken mense. Krulle by die name en sê, help ook vir hulle. En dan, soos die Heilige Geest sê, of hy sê, die Heilige Geest help ons om uit te roep, Abba, Vader, dan sê vir hom, jy het hom lief. Ek wil jy met die oomlik jou hand so hou, en dan sê vir hom dankie, help my, vergewe my, ek dink ook aan so en so, en as ek aan alles dink wat hy vir my gedoen het, wil ek vir sê, ek het hy lief. En dan gaan ons die oop handgebed doen, ons gaan dit doen dier drie liedere te sing, en ek nooi jou saam. Dankie dat jy saam gekyk het. Liefde in my.
En als wat ek voel met my verstand, en als wat ek denk, sal ek die liefde ewig my Here, want die is my God. Oh,